Hi maaties, hoop het gaan goed. Ek mis julle vriendelike gesiggies. Ek kan nie wag om julle oulike antwoorde weer te hoor nie, maar geniet vandag se lesie. As julle nie die liedjie ken wat vandag speel nie, pause 'n bietjie. Sing 'n liedjie saam met mama en papa wat jy self ken. My gunste liedjie is Ek hoop julle kan raai wat sien is dit. Baie opgewonde om saam met maaties te kuier, nê? Ja. Ek is ook. Hallo julle, my naam is Hanny en hier langs my is Dejan. En ons is so bly ons kan vandag saam met julle kuier. Maar o, gonnas, my lyfie slaap nog. Ek het so lekker geslaap, maar my lyfie is nog vas aan die slaap. Hoe voel jou lyfie? Ook aan die slaap. Ek dink ons moet 'n bietjie trek. Ek weet wie kan ons roep. Maatjie, sal julle ons help? Vir wie moet ons roep? Frankie. Ja, ons het 'n maatjie Frankie. Wil jy hom ontmoet? Hy gaan ons help om ons lyfies warm te kry. Kom ons roep hom gap. Kan jy hulle reg? 1 2 3. Frankie! Kom ons roep hom weer, kom nie. 1 2 3. Frankie! Oh! Hy's so moeg. Hallo Frankie. Hoekom skree jy roep jy so hard? Want ons wil ons lyfies warm maak. Ons lyfies is stokstyf van die slaap. Okay. Kan jy ons dalk help? Ek dink so. Ek het gehoor jy's baie goed met strek. Ja, ek hou baie van strek en oefen. Okay, ek ook. En jy ook, nee. Kom ons doen dit. Okay, maatjies, is julle reg? Ons moet nou mooi luister vir Frankie. Hy gaan ons help om ons lyfies vinnig warm te kry. Okay, Frankie, wat moet ons doen? Eers steek jou hande hoog in die lug en kyk op die dak en raak. Kyk vir die dak en raak. Ja. Ons moet kyk vir die dak raak. Ja. Okay, probeer jy tone raak. Kant toe so. Kyk. Oh. En swaai jou hande op en af en op en af. Op en af. Ja, swaai jou hande op en af. Ek kan nie meer wys en jy het die arms. Sorry, Frankie. En kant toe, oop en toe, en oop en toe, en oop en toe, en oop en toe. En nou, gaan ons net so twee keer op ons klinge spring. Net kyk so hulle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nou, dit is 2, 2, 3, 4, nou, gaan ons net 5 squats doen en dan is ons klaar net om ons 5 squats, maatjies. Is jy reg? 1 2 3 4 5. Nou is ons lekker warm. Okay, maatjies, nou dat ons warm is, wil ek en Dejan en Frankie vir julle 'n liedjie leer. Ja. Ek love nuwe liedjies. Ek ken dit. Okay, is jy reg? So ek gaan sing en ons sing julle name. Ja. Okay, 1 2 3. Ek vertrou op Jesus. Ek vertrou op Jesus. Nie op 'n spinnerak nie. Nie op 'n spinnerak. Jesus is my herder. Jesus is my herder. Jesus is my rots. Jesus is my rots. En dan gaan ons oh, kom ons hup en spring in die rondte. Kom ons klap ons hande en kom ons klap ons hande en dit was lekker. Maatjies, dit was so lekker. Ek dink ons moet nog een liedjie sing. Is julle reg? Ons gaan lekker dans en sing. Kyk mooi vir die moves. Hier gaan ons. Hey, jy luister vir my. Jesus maak ons almal vry. Hy
lekker. Ek het baie lekker saam julle gesing en daai moves. Wow, dit was baie lekker. Is julle lyfies nou lekker warm? Ore mooi oop om mooi te kan hoor? Ek hoop so. Okay. Frankie en Dejean het gaan ons eksperiment gaan regkry. Ja, julle het reg gehoor. Ons gaan vandag 'n eksperiment doen en dit gaan baie awesome wees. Ek kan nie wag om vir julle te wys nie, maar eerste gaan ons vandag leer van David en Saul. Weet julle wie dit is? Ek dink so. Ek is seker julle weet wie is oom David, nee. Maar voordat oom David koning geword het, nadat hy teen die groot Goliat beklei het, lang voordat hy koning geword het, het daar nog baie ander goedjies gebeur. Nou kom ons kyk wat het gebeur tussen David en koning Saul. Is julle reg? Kom ons kyk. Dit is David. David was 'n skaapwagter wat gebly het in Israel. En David was gekies deur God om die volgende koning te word van Israel. Maar hy moes baie lank wag. Want daar was 'n ander koning van Israel. Koning Saul. Hy het gelyk soos 'n regte koning. Hy was lank en sterk. Maar koning Saul het nie altyd vir God geluister nie. En God het besluit om sy koninkryk weg te vat van sy familie. David het 'n baie goeie vegter geword. En die mense het baie van David gehou. Koning Saul was jaloers en hy het begin om vir David te haat, want hy het gedink, David wil koning word, hy soek my kroon. Hy het kort probeer om vir David dood te maak. Maar God het vir David beskerm. Eendag hoor Saul dat David op pad is na die wildernis van Engedi. Hy besluit toe om 3000 manne te stuur om vir David te gaan vang en om dood te maak. Op pad op hulle reis om vir David te soek, sê Saul, ek is nou bietjie moeg. Ek gaan bietjie gaan rus in die grot. Maar julle moet asseblief steeds soek vir David. As julle hom kry, maak hom dood. Hy gaan rus toe in die grot en slaap lekker. David en sy manne sien, hier's my kans. Nou kan ek vir Saul dood maak. Hulle sê vir hom, kom, gou, gaan maak hom dood. Nou het jy 'n kans. David stap toe nader. Hy dag, nou is my kans. En hy sny 'n stukkie van Saul se lap af. Ewe skielik begin hy dink, wie is ek om te kies dat Saul moet doodgaan? Om sy lewe te neem, ek kan nie dit doen nie. God het hom gekies as koning, ek kan nie. Hy sê vir sy manne, los hom uit, julle mag hom nie doodmaak nie. David en sy manne wag in die grot tot Saul wakker is en uitloop. David hardloop agterna. Saul, hoekom glo jy al hierdie mense wat sê ek wil jou seermaak? Kyk, ek het net 'n stukkie van jou rok afgesny. Ek kon jou doodmaak, maar ek het nie. Jy kom om my te vang en my dood te maak. Ek het die kans gehad, maar ek het jou nie doodgemaak nie. Glo jy my nou? En weet jy wat? God sal my altyd beskerm. Saul sê, David, is dit regtig jy? Ek is so jammer. En hy begin te huil. Jy het die kans gehad om my dood te maak, maar jy het nie. Jy is waarlik 'n beter mens as ek. Jy gaan verseker eendag koning wees. Verseker. Beloof my net een ding. Dat jy nooit ooit my familie sal doodmaak nie. Al is jy koning. Ek beloof, sê David en hulle gaan. Steeds het Saul probeer om vir David te vang. Maar God het sy belofte gehou om vir David te beskerm. Saul kon hom nie vang nie, ook nie doodmaak nie. David het toe koning geword van Israel. Hy was 'n baie goeie koning, want hy het altyd vir God geluister en gedoen wat God gesê het hy moet doen. Julle, hoe awesome was hierdie storie van David en koning Saul? Dit was baie cool. Net, Johan,
ek gaan definitief ook elke dag probeer om so goed te dink en mooi te dink en reg te dink soos Dawid, né? Nee. Ja. Want hy kon vir Saul doodmaak, maar hy het gedink, ek kan nie dit doen nie. God het vir Saul gekies as koning, so hy kan nie hom net doodmaak nie, né? Ja. Hy het reg gedink. Maar julle, dit laat my dink aan ons kragversie. Wil julle leer? Ja, asseblief. Ok, dit is nie moeilik nie. Kom ek leer gou vir julle. Dit staan in Filippense. Ja, dit is een beetje moeilijk. Kom, ek help julle, maak ons een makkelijker. Denk aan, jou maagje is leeg en jy is baie honger, so jy moet vul jou pensie. Vul jou pensie. Filippense. Filippense. 4. 4. Vers 8. Vers 8. Dit sê, julle moet reg dink. Reg dink. Mooi dink. Mooi dink. En alles doen waarop jy kan trots wees. En alles doen waarop ons kan trots wees. Kom ons sê hom weer. Vul jou pensie, né? Filippense. Filippense. 4. 4. Vers 8. Vers 8. Ons moet dink. Ons moet dink. Aan alles. Aan alles. Wat reg is. Wat reg is. En wat mooi is. En wat mooi is. Alles wat jy oor kan. Trots wees. Alles wat jy oor kan, trots wees. Ek het sommer alles gedoen. Well done! Ek het sommer alles gedoen vir Frankie. Jo, mooi! Dankie. Het jy nou al maaikies? Dis uiteindelik tyd vir ons experiment. Yay! Ok, kom ons sit hierdie nader, laat ons gauw vir julle kan verduidelik wat het ons. Ok, Dejean, wat het ons in die oranje koppie? Kwaad. Ja, dis een emosie. Wie het al kwaad gevoel? Ek het. Maaikies? Wat ek gaf hulle sê, Dejean, baie keer voel ons een bykie kwaad, nie, iets gebeur, soos een maaikie stamp jou hoë toring om wat jy gebouw het met jou Legos, of jy is voor in die rij en een maaikie kom druk sommer voor jou in, of een maaikie by die school boelie jou een bykie, dit maak jou kwaad en dalk so'n bykie hartseer, nie. Net soos Dawid, Dejean, Dawid het bykie kwaad geraak vir koning Saul, nie. Waarvoor het jy al kwaad geraak? Van... Betuiker is my betoring omval, betuiker voor ek bietjie kwaad. Ja, want jy het so hard gewerk aan jou toring, nee. En ek baie hoog, dan val het af, jylte en ek met jylte oor my gaan, dan maak ek bietjie my kwaad en hartseer. Ok, nou kom ons sê gaan vir die maatjies. Nou Dawid, hy kon kwaad opgetree teen Saul, want Saul probeer om die hele tyd doodmaak, so ek kan verstaan dat hy gevoel het, hy is sommer nou bietjie kwaad. Maar Dawid het reg gedink en reg gekies. Hy het gekies om nie so kwaad te word nie. Kom ons kyk wat gebeur. As daar soveel kwaad in ons lyfie is, ons kan dit nie beheer nie. Nou ek het sommer hier so squeegees hier om die glasie gepak. So dit beteken maar net die mense in ons lewens, ons maatjies, ons mama en ons papa, mense wat om ons is, wat vir ons lief is. Partykeer as ons so kwaad raak en ons beheer dit nie, dan spoel daai kwaai emosie sommer oor almal wie ons lief is. En dan is dit nie so goed nie, nê? So kom ons kyk wat gebeur as ons so kwaad raak. Kom ons kyk, Dejean. Hier kom kwaad. En kwaad is in ons lyfies. En ons is kwaad. Wow. En dit borrel uit ons uit, want ons is so vies. Kyk toch, dit raak al die mense in ons lewe. Ons maatjies, ons mamas, ons papas. Dit raak al die mense in ons lewe. Ja. So daai een is nie so goed nie, nee. Ons wil nie hê die kwaad moet so uit ons lyfies uit borrel nie. Maar kom ons kyk wat gebeur as ons soos Dawid is. As ons soos Dawid ons kwaad mooi beheer en eerder reg dink en 'n goeie keuse maak. Kom ons kyk wat gebeur. Dit is cool. Kom ons kyk. Daar is nog steeds kwaad wat ons kan sien en dit borrel steeds so 'n bietjie in ons. Ek was gewoon maar ja. Maar kyk toch, ons beheer dit so, dit borrel nie uit ons uit nie, en die mense om ons is ok. Nee, maats? Wow, maats, hierdie is so awesome. Ek hoop dat julle 'n groot lesie vandag geleer het, om beter te kan dink, nee? Ja. Om dinge te doen wat reg is, en wat mooi is, en waarop ons kan trots wees, nee? Ja. Wow, kom ons sê gauw nog, voordat ons babaai sê, kom ons sê gauw een keer ons kragversie weer. Filippense, Filippense 4 vers 8 dit sê ons moet altyd dink aan alles wat reg is alles wat reg is
En wat mooi is. En wat mooi is. En waarop ons kan trots wees. Waarop ons kan trots wees. Nee. Ja. Maatjies, dankie dat jullie vandaag saam met ons gekuier het. En ek hoop dat jullie hierdie mooi lesie geleer het vandaag. Nee. Probeer altyd dink aan dinge wat mooi is en reg is. Jullie moet een lekker dag hê en soet wees. Bye. Bye maatjies. Lekker week vir julle. En onthou, teken prentjies van die goed wat het, waarvan jy hou in hierdie tyd. Baie tyd saam met mama en papa spandeer. Want daar is baie goeie dingetjies en lekker dingetjies om te doen nou. Bye.